Goedemiddag, dit is vir my heerlik om vandag hier te wees, saam met Marietta Martens en natuurlijk Johannes Meyer. Johannes is natuurlijk iemand wat nou al een hele paar onderhoude gedoen het in sy kort lewe. Jong journalist wat bezig is om vir homself naam te maak. Nou, Johannes, ek wil net gaf jy is voort ons nou vir allemaal nou inlei so. Wil ek net die vraag vraag, het jy ooit van Marietta Martens ontmoet? Ek het al met jou al van tevore ontmoet. Ja, sy is my oma. Daar sy. Great, okay. Nou, in daai geval, nou weet ons hoekom ons hier is. Die belangrike ding is echter, dat hierdie versoek het nie gekom van Johannes af om sy ouma onderhoud mee te voer nie. Dit het van die uitgeer af afkom en gesê, ons wil vreselik graag hê dat Johannes met Marietta Martens te onderhoud moet voer. Tot ons gesê, ja. So, Marietta, baie welkom, baie dankie dat jy ingestem het. En ek moet sê, dis my verskriklik lekker om vir Johannes, wat jou kleinseun is, nou toe te laat om die onderhoud met jou te voer. Ek gaan so min as moontlik sê, ek wil net vir diegene wat nou nog nooit die naam Marietta Martens gehoor het nie sê, sy het natuurlijk al meer as 160 boeken achter haar naam. Sy was in haar jong jare een docent gewees, in ethiek as ek reg onthou, ne? En toe het uiteindelik het sy natuurlijk toe nou die rol van predikantsvrou gespeel, ma gewees, echgenoot van Henny, en nou die oma van Johannes en ander. So, en dan Johannes, hy is nog een leerder op school, maar soos julle nou al weet, die van julle wat dit net volg, een gereelde onderhoudvoerder met van ons landse beste jeugdskrywers, en eindelijk gaan ek op hierdie stadium net my mond hou en sê, Johannes, die gesprek is jou nou. Praat asblief met jou oma en vraag vir haar uit oor hierdie wonderlijke boek. Ek het die boek geniet, dit is een verskriklike lekker boek, so ek wil baie graag hoor wat julle daar oor te sê het. Dankie Johannes, over to you. Wat het vir oma geïnspireer om die boek te skryf? Johannes, dit is so lekker om met jou te gesels en vir jou te kan sê wat my geïnspireer het om die boek te skryf. Dit het eintlik heel toevallig gebeur as daar een ding is soos toeval. Ek was een spreker gewees by een vroue, een dagfunksie in 2019, en omdat ek altyd verdwaal, het ek vroeg gery, en die keer vroeg daar aangekom. En toe ek in die kantoor sit, het een dame wat ook een spreker is daar aangekom, en ek vra vir haar, woon jy al jare lang in Bloemfontein, want ons het mekaar nie geken nie. En sy sê vir my, nee, ek sê, het hier school gegaan? Sy sê, nee, ek was in omtrent 15 skole, want my ma was a gypsy, en ons het van dorp tot dorp getrek, en ek weet nie hoe dit gebeur nie, Johannes, maar op daai oomblik het ek vraag gesê, ach, mag ek vraag, sal jy asblief nie een woord verder sê nie, mag ek asblief hierdie thema van een segener ma, wat met haar kinders rondtrek van plek tot plek, mag ek dit asblief neem, maar ek wil nie die story vertel nie. En toe lag sy, toe sê sy, ja, en so is dit. Natuurlijk in die prachtige kombi van alle goeders, dit is so een wonderlijke story met die kombi in, ja, so ek het die gypsy en die segene vreselik geniet. Dankie Johannes, ja, wonderlik, ja. Ja. Kan oma asseblief vertel waar die boek gaan, sonder om te veel van die plot te verklap? Die story gaan dan, soos wat ek nou pas gesê het, oor een gesin met die enkel ma. Die enkelma is nogal, was een rebel, sy is een aangenome kind, en sy het nie gehou van die pastorielewe in Beaufort West, waar haar opa predikant was, en haar oma al die vrouwediens goed gedoen het nie, en daar altyd die gedreun en gesuis van die pastorielewe was nie. En na skool het sy te besluit, sy gaan in die Nuisna Bos, saam met die vrye mense lewe, en sy het daar gelewe, en uiteindelik uit die bos gekom, met 4 kinders, van wie Bethel die oudste en Jimmy haar broer, een pa se kinders is, en sy noem altyd jou pa. Jou pa, maar sy naam het geword jou pa met 'n H agter. En, dan is daar nog 'n tweeling ook, en dis Max en Richie, en uiteindelik langs die pad kom daar nog 'n baba by, maar sy wil die pa nie weer sien nie. En so trek hulle deur die land, vanuit die bos, maar van die bos hoor mens net so af en toe in herinneringe, en een van hulle groot staanplekke is in Petersburg, waar oma groot geword het, en dan staan hulle ook in Springfontein, waar jou opa Henny gereeld die afgelope tyd gepreek het, en ek het daai wêreld so uitgekyk, en in die Karoo, en uiteindelik baie na aan waar julle bly, in die De Tooys Kloof pas op een van die staanplekke. Mag ek gegoed, gaan voort, asblief, mag gou klaar, ek wil net, ja. En Bethel, die hoofkarakter, sy is nie een rebel nie, maar hierdie Bethel het baie ervarings met mense van alle soorte in die land,
en schoolkinders en onderwijzers en plekken. Mag ek gou hier inkom, Johannes, want dit is een ongelooflike goeie punt wat julle nou gemaak het oor die rebellie. En dan die feit dat hier is een predikantsdochter wat natuurlijk rebelleer. Nou, die boek speel af in die 80er jare, laat 80er jare, en in die tyd, ek was oud genoeg om dit te onthou, in die tyd was Suid-Afrika nog een baie streng land geweest dit was nie een land wat soos vandag redelike vryheid toegelaat het nie. Sy het ook, soos dit in die boek uitkom, nogal iemand wat nogal moeite doen of moeite opgetel het met haar ouers. Wil jy dalk net daaroor, want dit is bietjie van 'n gewaagde tema wat jy aangeraak het, vooral dan in 'n jeugboek. Ja, dit is absoluut so, Isaac, en dit is absoluut so, Johannes, dat dit nie sommer maklik was nie. Mense wat babas gekry het sonder dat die pa ergens aanwezig is, het baie keer in die oudheid na te huise vir ongehuwde moeders gegaan waar hulle weggesteek is vir die samelewing. Maar Bethel se ma het gekies om al die kinders self groot te maak, en van ver af het sy kontak met Bethel se pa, wat rondreis daar bo in Namibie rond. Sy het kontak, en dit hinder haar, dat daar nie versoening tussen haar en haar ouers is, en hierdie hele reis word eintlik met 'n groot draai onderneem, om met die ouers te gaan versoen. Ja. Johannes? Bethel's ouma is 'n gunsteling karakter in die story, en hoe? Johannes, ek dink 'n mens hoofkarakter moet jou gunsteling karakter wees, maar ek het van al die kinders in die story gehou. Die babietjie Pips is nog 'n bietjie karakterloos, sy kruip maar nog net eintlik rond en so aan. Maar ek het baie gehou, kom ek sal van agteraf begin, ek het baie gehou van Max, want Max is hypersensitief en bang en senuweeagtig. Hy is bang, en Richie sy tweeling boetie is bietjie anders as hy. Jimmy is 'n ouetjie wat al op sy eie voete kan staan, hy het al geleer om sy man te staan, en hy is 'n bietjie vreemd. Hulle is allemaal na Woodstock karakters, vernoem Bethel ook. En Bethel is my gunsteling karakter. Die boek word by Lapa een soort van 'n memoir genoem, 'n herinneringsverhaal. Dit is nie 'n herinneringsverhaal nie. Dit is 'n gesinsverhaal, en in die gesin is daar kinders, en hierdie kinders leef in 'n bepaalde historiese konteks. Maar Bethel is baie soos wat ek self was, dit is waarskynlik die naaste aan 'n memoir, soos ek self was op 13. Skaam, absoluut skaam. Nie gemaklik in klere wat nie vir jou pas nie, daarom vermy jy maar daai sportsoorte. En nie ongeërg oor haar skoolwerk of blasé oor haar skoolwerk. Sy hou verskriklik van lees. Sy is 'n absolute boekvraat, 'n boekwurm soos ek ook was. Sy skaam vir seuns, maar sy sien hulle raak, en uiteindelik hinder dit haar as sy van plek tot plek aan mekaar voel asof sy losgeskeur word. Sy hou van 'n bepaalde soort stabiliteit, en dit hinder haar as daar versteurde verhoudings is. En sy praat nie maklik en ongeërg met onderwysers nie, soos met Miss Holman, wat die vreemde Engels onderwyseres is, wat haar aan Viktor Frankl bekend stel. Ja. So, Bethel is vir my baie soos ek self was, en dis omtrent so ver soos wat die herinneringe gaan. Hoe het allemaal navorsing gedoen vir die boek? Weet jy, Johannes, een deel van die navorsing was eintlik verskrikkelijk lekker, dit het eintlik in my kop gelê. My hele kindertyd op Petrusburg, die soort plekke wat daar was, en ek het self teen daar die kop uitgeklim, en ek het Petrusburgse strate so goed geken, ek weet precies waar is die kerk, ek weet precies waar is die polisiestasie, ek weet precies van die Bloekombos en al die plekke, ek weet van die Grenate en van die Kaalerf, daar was so Kaalerf langs ons huis, met die ou windpomp wat so gepiep en geskree het. Dit was nie moeilik om navorsing te doen nie. By Springfontein, waar oupa so baie gepreek het die afgelope jare, het ek die mense leer ken. Mense soos die edel mense, tussen wie Bethel en haar ma en boeties en Pips die babietjie uiteindelik beland. Dis die sout van die aarde mense daai. Dis mense wat hulle harte oopmaak vir ander mense, en sulke mense wou ek geskep het. In die Karoo, daar waar hulle oorklim oor 'n muurtjie, om op die klipwoestyn te gaan lê in die nag, daar het ek oorgeklim, oor so 'n leertjie, en gaan kyk hoe lyk die ou dam, en daar op die klipwoestynse klippe gaan lê. Ek het gaan voel hoe dit voel, en ons het gaan staan presies daarbo in die staanplek waarvan ek beskryf in Bethel se berg, in die Du Toitskloofberge.
Mag ek gaan weer iets vra asseblief? Daai sout van die aarde mense wat jy nou beskryf, weer eens, dit is 'n gewaagde tema as jy nou kyk in die jare 80, want dis nou wit kinders wat uiteindelik in 'n bruin skool gaan, wat natuurlik onwettig was. Dit was vir my 'n fascinerende manier hoe jy sekere goed vir ons weer terugbring, ons herinneringe terugbring, en daar dan verskynlik hoekom die memoir belangrik raak. Daar is herinneringe wat terugkom uit die verlede wat 'n generasie soos Johannes nooit sou beleef het nie. Ja. En selfs ouer mense as Johannes. Ek wil dis mense van my ouderdom wat daai goed ervaar het nog. Ja, want daar by die skool in Williamstown, of Williamsville, wat is die plek se naam, maar is Williams iets, daar sê die skoolhoof vir Bethel hulle, maar jy's wit. Jy's wit. Hoekom wil jy hier skool gaan, want ons wil, maar eintlik het jy nie vervoer of enig iets nie. So dis omgedraai. Ja. Johannes? Kan hierdie 'n reeks wees? Johannes, ek wens dit kan ten minste opvolg hê. Ek sal nie graag dit sommer wil sê dit moet 'n reeks word nie, maar weet jy wat? Ek sou graag opvolg wil skrywe van, want Bethel hulle word nou aan die einde van die storie gewone mense. Ja. Is dit lekker om 'n gewone mens te wees? Ek sou baie graag 'n opvolg daarop wou skrywe. Ek wil ook weet wat van Bethel geword het. Ek wil sê ek wil regtig graag weet, maar dis die punt. So ja, asseblief, ek sien saam met Johannes, hier kom nog. Asseblief. Johannes, ja, ja. Vir watter ouderdomme sal ouma die boek aanbeveel? Johannes, ek kan nou vir sê, toe ek het geskryf het ek gedink so van 12 tot 15. So 12 tot 15. En die rede, maar eintlik as 'n mens 'n leser is jy 'n leser. Dan lees 'n kind van 10 baie keer boeke wat vir 13 en 14-jariges geskik is of wat vir hulle bedoel is. En die rede hoekom ek gedink het van 12 tot 15, hoekom ek nie sommer sê jonger nie, alhoewel daar baie dinge is wat jonger kinders dalk sou geniet, ek dink so, want baie dinge is vir my eintlik skreeusnaak, sulke eintlik kru humor hier en daar, regtig kru humor, soos waar die kinders nou hulle mondeling moet voorberei en spinasie ter sprake kom en groenigheid ter sprake kom. Maar ek het gedink, aangesien daar een van die onderliggende temas logoterapie is, Viktor Frankl se logoterapie, waaraan Miss Holman vir Bethel blootstel, of waarmee sy haar bekend stel, omdat Bethel in Petersburg se begrafplaas by 'n grafsteen gekom het, the grand old lady of logotherapy, en dit bestaan regtig. Daarom het ek gedink, dit is miskien iets wat iemand op 'n van 12 tot 15 beter sal verstaan. Maar deesdae kom ek agter dat daar nou 'n groep bygekom het wat ek nou glad nie aan gedink het nie. En dis my tydgenote. Hulle lees dit nou en vertel vir my hulle geniet dit, en ou Petrusburgers ensovoorts. So my tydgenote is omtrent soos Isak nou pas gesê het. Hulle herinneringe kom nou ook terug met Bethelse Berg. Ouma het nou al geskryf vir langer as wat ek lewe. Hoe lank het ouma al geskryf en hoeveel boeke is al onder ouma se naam gepubliseer? Ja Johannes, ek is nou omtrent 3 keer so lank as wat jy leef, skryf ek maar so 'n bietjie langer as 3 keer as wat jy leef. Ons het in 'n sementsteen gevelhuis op Petrusburg gewoon, so 80 km wes van Bloemfontein. En jou oupa Grootjie, Matthys Johannes Strydom, het gesien dat ek graag opstelle skrywe en hoe graag ek briefies vir die klein Volksblad skrywe. Dit was die kinderkoerant van Volksblad. En toe koop hy vir my 'n Olivetti Lettera 32 tikmasjien op voorwaarde dat ek 'n tikboek by die standaard 7, dis die graad 9's, leen en so vinnig moontlik leer tik totdat ek kan blind tik. Weet jy wat is blind tik in Engels? Dis touch type. Totdat ek kon blind tik. En ek het die hele Junie vakansie van my 14de jaar op aarde was, soos jy nou is, die hele Junie vakansie deurgebring en geoefen. En aan die einde daarvan het die stories in my vingerpunte gesit. Hulle sit nog altyd daar. Die stories sit in my vingerpunte. As ek hulle moet skryf, moet hulle uit my vingerpunte kom. Ek kan hulle nie met 'n potlood skryf of met 'n pen nie. Ja, daar's so 150 boeke
wat, nou, wat gepubliceerd is, ik praat nou nie van vertaalde werken, nie, want er is van die boeken in Engels en in ander talen, Hollands en Duits enzovoorts vertaal, maar kom ons sê daar so 150 boeken. En weet je wat, Johannes, wat is baie interessant? Ek het vanoggend bietjie gekyk. 35 van die 150 is jeug- en kinderverhale, en dit is een stevige 23.3%. Dit is daarom so dat ek baie lief is vir kinder- en jeugverhale. Ja, die uitleg van die boek is vir my baie mooi. Ek hou van die illustraties in elke hoofstuk. Dit lyk soos 'n padkaart. Seker omdat die gesin baie rondreis. Wie het die illustraties vir die boek gedoen en op die uitleg besluit? Johannes, ek was net so aangenaam verras gewees. Dit is nou regtig iets wat met die grootste sorg deur Lapa uitgedink en beplan is. En ek sien voor in die boek dat Linkie Brand en verantwoordelik is vir die voorblad en dat die grafiese uitleg deur Full Circle gedoen is. En ek dink dalk het Linkie Brand iets te doen met die kaarte wat in die boek is. En dit was my heerlike verrassing, want so moet 'n jeugboek lyk. Ek wil gou iets daarop sê asseblief. Johannes, verlede keer het ek en jy, wat jy die onderhoud gevoer, ek was weer eens gelukkige samensitter, toe ons met Fanny gesels het oor sy boek, en dit was ook Full Circle waar wat daai boek ontwerp het. Onthou, dit was Daniel Hugo wat die tekeninge gedoen het, Fanny het die story geskryf, maar het was ook Full Circle wat daai een ontwerp het. En wat vir my opgeval het, as ek net wil sê, mense moet baie fyn gaan kyk na daai padkaart. Dis nie, die padkaart word nie deeltyd herhaal nie. Dit wys vir jou uiteindelik waar dit is. Dit is 'n bietjie soos 'n GPS-punt deesdae, maar in die dae toe hierdie mense geleef het, was daar nie GPS gewees nie. Daar was nie 'n punt nie, dit was 'n kaart gewees. Presies, ja, dis pragtig. Ek stem jou saam, dis 'n ongelooflike mooi ontboek hierdie. Dankie, Johannes. Mama het al baie jeugboeke geskryf. Hoe kry groot mens dit reg om 'n boek vir 'n kind te skryf? Dis 'n mooi vraag. Johannes, eers wil ek sê, hy moet duime hê wat nie formatiek is, hy moet dit kan vashou. Jy moet vashou dat dit kan slag, maar dit is 'n bietjie ernstiger wees. Ek het al baie gedink, wat is die regte so ding? En uiteindelik besef ek, dat elke mens se hart in sy generasie, eintlik maar net in 'n ander verpakking is. Daar is dinge wat altyd dieselfde sal wees op dieselfde ouderdom. 'n soort van 'n ontwaking tot die lewe en vriendskappe en boelies, want in hierdie boek in Beaufort West is daar regtig goor kinders en hulle is goor teenoor Bethel en sy moet besluit neem of sy haar gaan laat onderkry. Daar is aangename mense, daar is onderwysers wat 'n indruk op jou lewe maak. Daar's dinge wat jou onseker laat voel en jy het jou bepaalde voorliefdes en passies. En daar's mos altyd daai ontwaking vir die teenoorgestelde geslag ook. So daai goed moet 'n mens nou regtig nie uit die oog verloor nie. En ek het eerste 'n aanhaling gelees, ek begin vir jou lees, van Philip Womack. En hy het geskryf, en ek gaan dit nou lees, want dit is vir my regtig baie, baie interessant. What any successful children's author should be aiming for is absolute clarity of expression, of certain linkage between the words on the page and the invisible web behind them, which sustains the meaning of the story. When writing for children, the author must remember the child's perspective, which is full of wonder. If an author can access that wonder, then he or she is halfway there. En nog so 'n agste wat ek graag bylas, is humor. Daar was in een van die gemeentes waar ons was, 'n ou dame wat eendag vir my gesê het, jy weet, ek hou mos van mense met 'n sin vir humor. ek dink kinders hou van 'n boek waarin daar 'n bietjie van sin vir humor is, en daar sit ons na daai woordjie, daai dingetjie siek agterna, nie siek soos COVID nie, siek SEC. Ja, ek dink 'n sin vir humor help baie en laat mens aanhou lees. Ek hou van humor. Daar is 'n paar humore in hierdie boek, maar goed. Johannes, jou, ja. Wat in ouma en ouma se vrye tyd Paul beskryf?
Ja, Johannes, miskien moet ons dit anders omstel. Wanneer skryf ouma? Want ouma het 'n stil vrye tyd. Nee, ek speel sommer. Ouma's, ouma, ons woon mos nou hier in COVID-tyd hier in 'n gemeentehuiskompleks. So ons is baie ingeperk op die oomblik. So die doen op die oomblik is baie beperk tot wat ons hier kan doen. En dan maskers was en hande was en al die dinge wat die mense in COVID-tyd doen. Maar ons is baie, ja, maar ons is gelukkig om 'n lekker groot tuin hier te hê. En jy sal nou nie vir my glo nie, ons grawe gate, Johannes, diep gate op 'n rotskoppie en haal klippe uit en plant bome. Ons het die afgelope tyd 7 bome op die erf geplant. En dit is, ek kan hulle vir jou opnoem, die een is 'n pekanneetboom, die een is 'n olyfboom, die een is 'n grenade, die een is 'n perske, appelkoos en so voort. Ons doen graag dinge in die tuin. Ons maak tuin op 'n oudtydse manier, soos ou boertannies dit doen. Dis nie fyn blommetjies nie. Dis groente en kruie en bome en ons is bly as die druiwe begin dra. Ouma is baie lief vir fotografie, soos jy sekerlik weet. Ouma is die een vir wie al die kleinkinders altyd sê, ag, ouma, want ouma neem foto's, maar ouma hou eintlik van foto's waar daar iets uitstraal, nie sommer kikkies nie, van jy neem hier daar, hardloop nie langs die see of so iets nie, maar iets wat daardie persoon se karakter uitstraal. Ek hou van fotografie van waar mense die karakters is. Soms hier in die komplek waar ons woon, sê ek vir mense vir julle verjaardag, kan julle hier na my ateljee kom. Ons het 'n pink garage. Hy is pink geverf en hy is so ingerig dat ouma daar gesinsfoto's en oupa, ouma, nie ons nie, ander oupas en kleinkinderfoto's kan neem en waar ek mense wat hulle huwelikse herdenkings vier se spesiale foto's kan noem. Ek kan neem, en dit is dan hulle geskenk. Verder doen ek graag bybelstudie, en ek het 'n bybelstudie program aan dinsdagoggende op Kaapse Kansel, en soms op Radio Kansel, en ek lees baie graag, en doen baie graag navorsing. En daar's oupa daarom ook. Ja. So ek... ja. Goed. Ja, en baie dankie dat ouma vir my met my onderhoud kon voer oor hierdie ongelooflike boek. Ja, ek dink later dat ek geloof, ja. Dit is een baie ongelooflike boek, ja. Waardevolle boek, he. Ja. Baie dankie, Johannes, dit was vir my baie besonders om met jou te kon gesels. Dankie, Isak, en baie dankie vir hierdie geleentheid. Ja, ja ek gaan ook net sê, Vreesa, dankie, Marita, vir jou tyd, Johannes, dankie vir 'n heerlike onderhoud. Ja, ek het dit baie waardeer, en hou aan skryf en ons wil baie graag weet wat verder gebeur, Marita. Ek stem met Johannes saam.